Akkuraat engel is altyd vir my belangrik. Daarom is dit nodig om in te haak. Maklikste manier is met die twee pennetjies. As die water so vol is en jy is hier agter tussen die gras, moet jy dit in ag neem, jy moet dalk bietjie langer penne bring. My pennetjies is 'n bietjie kort. Ek moes gras plat trap hierso. Dit is nie te maklik nie want jou lyne haak vas in die gras. So as jy in hierdie lang gras hengel tot daar bo nêrenster is die plek waar daar niks oop is nie. So dalk net 'n opsie hê van langer penne ook. Nou, ek het nou al baie verskillende maniere gesien wat die wat mense inhaak, maar ek gaan gou vir julle wys wat die beste vir my werk. En die beste werk met 'n oop spoel. En beslis nie op 'n buitrunner of op so 'n tipe funksie nie en ek gaan nou vir julle wys hoekom. Ek maak hom oop. Ek hou met my hand die lyn vas en dan tel ek hom af. Ek gaan inhaak. Hier waar ons nou is, ek het so 'n paar gooie gegooi. Ek gooi sommer so met 'n die voerstroppie met die 1.5 en dan tel ek hom net af en ek kon eers by so ek skat omtrent so 60 meter se kant 'n redelike diepte kry. So ek gaan op 'n 65 inhaak. My pennetjies is 5 meter uit mekaar uit, so dis 'n lekker 10 meter heen en weer. 10 20 30 65 Ek hou my stok reguit boontoe wanneer ek hom in kontrol, maar ek laat die lyn tussen my vingers deurgaan en laat die tension net reg is, maar dan kan jy net aanhou kontrol hier bokant jou kop en hy hardloop heen en weer met jou pennetjies reg op boontoe is en hy het nie 'n hakie of iets nie. So dit is vir my die vinnigste. Ek gaan gou vir julle wys hoekom ek nie daarvan hou om hom op 'n buitrunner of op 'n los spoel op te sit en dan na heen en weer zzz. So daai ding hardloop die hele tyd so af en jy draai hom weer op die ander kant. Nou kom ek wys gou vir julle wat gebeur as ek dit nou simuleer. Maak die kontrol los en is nou asof dit gaan asof ek dit so gaan doen. Kyk nou wat gebeur. So ek gaan hom nou 'n klomp keer is so draai, want dit is in effek wat gebeur. Jy gaan nou 65 meter se lyn laat afhardloop met jou kontrol of met die spoel en dan gaan jy 65 weer optel. Nou kyk hierso al klaar. Kyk daar wat gebeur. Ek het nou seker nie eers 30 meter se effek gehad nie. En kyk hoeveel, kyk hoe twist hy. En dis wat gebeur as jy hom so heen en weer maak met jou losspoel. So maak jou bylarm oop. So. En doen dit daarmee.